Daar is iets aan een gesinsmoord wat so hartverskeurend is dat dit mense binne aan die maag skop dat hulle dit nie kan verwerk nie. Want wat dryf 'n ouerpaar om hul eie lewens te beëindig en om ook die lewens van hul kinders te beëindig om te besluit ek sien nie meer kans vir die lewe nie. Maar my kind het ook nie meer 'n plek op hierdie aarde nie.